Die adviesraad van die Universiteit Stellenbosch se bestuurskool sê Suid-Afrikaners moet hulle stemme dik maak oor die landse probleme. As jy staatsinstellings kompromitteer, as jy korrupsie op 'n skaal wat in die land gebeur aan die lig begin kom. Wat eintlik gebeur is jy ondermyn beleggers vertroue. So in plaas van dat jou eie sake lui investeer in die ekonomie, hou hulle terug, want hulle is nou onseker. Buitenlandse mense wat 'n keuse kan maak, hulle hoef nie in Suid-Afrika te belê nie. Nodie sê president Jacob Zuma se integriteit is in gedrang na die Nkandla debakel en die bekendmaking van Thuli Madonsela se verslag oor staatskaping. Ons president het inderdaad die regtelike formele gesag om ons president te wees. Maar hy het al sy morele geloofwaardigheid verloor. En ons allemaal weet ons, jy kan eintlik nie lei as mense vraagtekens oor jou karakter het of vertroue in jou verloor het. Hy is ook bekommerd dat die EFF-leier Julius Malema sy jongste uitlatings die land se demokrasie skade kan berokken. En wat mense soos Donald Trump en Nigel Farage en Marie Le Pen en Julius Malema doen, hulle maak radikale uitsprake, dikwels is het vals, en dit is meeste van die kere gebou op xenofobie, rasisme, seksisme, al die goed wat ons nie in 'n demokrasie wil sien nie. Omdat hulle weet, hulle speel in op mense se basiese vrese en angste. Nodie sê, ondanks hulle kommer, vind hulle dit bemoediging dat die burgerlike samelewing deesdae opstaan teen ongeregtighede in Suid-Afrika. Percy Wiljang, Unis, Kaapstad.